So ja, ons is regtig, ons harte gaan uit vir al ons mense daar buite by die huise waar daar moet wees, en ons vertrou die Here vir wonderwerk en getuienis wat gebore gaan word tot die Vader se eer. Nou, in hierdie tyd wil ek regtig vanoggend die woord bedien, en wanneer ek die woord bedien, mense, is het vanuit die plek van die waarheid wat vry maak. Jesus sê, julle sal die waarheid ken, Johannes 8:32, en die waarheid sal julle vry maak. So, daardie kennis van die waarheid bring vryheid. Maar nie altyd is alle waarhede lekker waarhede om te hoor nie. Ons wil nie altyd alles hoor nie. Maar die woord van God is die riglyn tot die lewe. As die woord so sê, is het ja en is amen. As die woord so sê, gaan ons nie daaroor debatteer nie. As die woord so sê, dan gaan ons lewe daar volgens inrig, want dis die riglyn tot die lewe. Amen. Hierin is die wil van God geskryf. Met baie mense sê, maar die wet is gekanselleer. Jy kan nooit sê die wet is gekanselleer nie, maar dan moet ons die Ou Testament uit die Bybel uitvee. Die wet is vervul deur Jesus Christus. Met ander woorde, hy het dit vir ons kom moontlik maak om in die wet, en die wet is die wil van God, om in die wil van God te lewe. In die tyd wat ek en jy is, in die Nuwe Testamentiese dispensasie, waar ons die Heilige Gees deelagtig geraak het, het ons die krag ontvang om getuies te wees en om te lewe binne in die wil van ons Vader. Want dit moet op die einde van die dag jou grootste missie wees, jou grootste fokuspunt van jou lewe wees, om te sê, maar ek soek God se wil. Dis hoekom Jesus aarde toe gekom het om die prys te betaal vir ons sonde, maar ook om vir ons 'n nuwe lewe te kom gee en vir ons te kom wys wat dit is om in die wil van die Vader te lewe, want hy het niks gedoen wat hy of gesê wat hy nie van die Vader gehoor het of gesien het nie. En dis die lewe wat ons moet na strewe. Is 'n lewe in die wil van God sodat ons die wil van God kan doen, want die wil van God is die beste vir ons lewe. Amen. Dis die realiteit, die wil van God is die beste. En die uitdaging van waar ons is in die wêreld, dis nie net in ons land nie. Ek hoor vanoggend die syfers in ons land net oor 24 uur was 9000 gevalle. In die laaste 24 uur. Ek dink 63% is in ons provinsie. En dis die realiteit. Maar kerk, die uitdaging waarmee ons sit, is dat in 'n pandemie word ons so geïndoktrineer en word ons so vasgevang in die krisis, dat ons somtyds die lewe mis. Wat ons somtyds ons fokus verloor in hierdie tyd, want ons is so gefokus om onsself te beskerm, en ons is so gefokus op 'n pandemie wat aan die gang is, dat ons somtyds verlore kan raak in die pad wat God vir ons uitgebaan het en in die wil van God. En vanoggend wil ek jou net kom herinner aan die wil van God. Ek wil jou net kom herinner, wat sê die woord, dat ek en jy as gelowiges, as geesvervulde, wedergebore kinders van God, nie die plan van God moet mis nie. Want God het nog steeds 'n plan. God word nie omvergegooi deur 'n pandemie soos 'n virus nie. God het nog steeds 'n plan en alle dinge werk ten goede mee vir die wat die Here lief het. Selfs 'n virus. Alle dinge kan God draai tot sy voordeel, tot die uitbreiding van sy koninkryk. En hier moet ek en jy vanoggend verstaan dat ek en jy moet nog steeds in hierdie tyd gefokus lewe. En ek wil begin met 'n skrifgedeelte in Markus 13 vers 31, en dis die Here wat self in die woord is, en ek gaan volgend redelik stilstaan by Matteus 25, en hoekom wil ek stilstaan by Matteus 25, en ek gaan dit nou verduidelik. Markus 13 vers 31 sê, die hemel en die aarde sal verbygaan, maar my woord sal nooit verbygaan nie. So, hier is die realiteit. Een van die realiteite van hierdie wêreld is, die lewe is net tydelik. Die lewe, en as ek praat van die lewe, praat ek van die lewe hier op aarde. Hierdie wêreld is 'n tydelike plek. Hierdie plek gaan vergaan. Hierdie aarde, hierdie aardbol, hierdie planeet gaan vergaan. En hoe dit presies gebeur, gaan ons nou nie vanoggend in detail ingaan nie, want daar is 'n klomp goed wat gesê is oor dit. Maar die realiteit is, dis tydelik. En in daardie besef, in daardie realiteitsbesef, moet ek en jy ons lewe daarvolgens inrig om te sê, maar omdat hierdie wêreld tydelik is, moet ons lewe gefokus op die einde. Is dit nie waar nie? Want daar gaan 'n einde wees. Hy sê die aarde sal verbygaan en die hemel sal verbygaan, maar my woord sal nooit verbygaan nie. So al wat ewig durend is, is die woord van God wat in jou hart gespreek is. Want dis wat vir ewigheid gaan bly staan. En dis wat jy saam met jou vat vir ewig, is die woord van God. Dit wat ons beleef, hierdie planeet, hierdie wêreld rondom ons, hierdie aarde, Jesus self kom sê vir ons en herinner ons, dit gaan verbygaan. Hy sê, maar van daardie dag en die uur weet niemand nie. Wanneer dit gaan verbygaan,
wanneer die einde van hierdie aarde en van hierdie hemel sal wees, weet niemand nie. En die Here maak die stelling self, hy sê ook nie die engele van die hemel of die Seun nie, maar net die Vader. So as niemand behalwe die Vader, nie eers Jesus self, die Seun van God, weet wanneer daar die dag gaan wees nie. En dit los ons met een onzekerheid. Dit los ons met een wonder, wanneer is daar die dag? Wanneer is die dag waar alles gaan eindig? Wanneer is die dag wat die hemel en die aarde gaan voorbij gaan en gaan vergaan? Wanneer is daar die dag? Nie een van ons weet nie. En wel, ons weet al in die geskiedenis, al was baie mense, selfs in die kerkwereld, en in die geskiedenis van die kerk, wat met datums en dae gekom het en gesê het, maar dis hierdie dag, en al was openbaring, en of al was een droom gewees, en die Here het hulle verskyn en gesê, dis hierdie dag, en dis teenstrijdig met hierdie skrifgedeelte in die woord. Want niemand sal weet nie. So dit los ons met die onzekerheid, en onzekerheid is partij keer een goeie ding, maar partij keer nie een goeie ding. En in ieder geval is het een goeie ding. Onzekerheid gewoonlik in die leven maak dat mense eindelijk hoop verloor en rondgedobber word, soos die wind, die golwe ronddobber, om in onzekerheid te leven. Maar hier is een goeie onzekerheid, want hierdie zekerheid bring jou in een plek van focus, want ek weet nie wanneer daar die dag sal wees nie. En wanneer ons praat oor die laaste dag, is het natuurlijk, daar is een verskeie prentjies waarna jy kan kyk as jy kyk na die laaste dag. Iemand het eendag van my gevra, nou, wat sê julle kerk en hoe interpreteer julle as lewende woord, wonderboom, die eindtyd? Dan word dit die laaste van daar, en ek het net eenvoudig die vraag vir hom gevra, wanneer is jou eindtyd? Wanneer is jou laaste dag? Wie van julle weet wanneer is jou laaste dag? Enig iemand? Nie een van ons weet nie. Ons het een geboortedag, dit weet ons allemaal, dit vier ons. Maar ons weet nie wanneer daar die tweede datum op daar die grafsteen, daar die tweede datum, want ons vanoggend die sit nie een van ons, het daar die tweede datum nie. Julle allemaal maak gesê, so, julle haal nog asem, julle lewe nog, amen? Nou, julle lewe. Want die is twee of drie mense wat lewe. En dit beteken dat daar is nog nie een tweede datum ingegraveer in daar die steen van jou lewe nie. Maar daar gaan een tweede datum wees, want alles gaan vergaan en alles gaan een einde hee, en my en jou leven hier op aarde gaan een einde hee. En die vraag is, is ons gereed, en dis wat ek vanoggend gethema het, gereed vir die einde? Is jy gereed vir die einde? Is ek gereed vir die einde? Is ons gereed vir die einde? En daar die onzekerheid van ons weet nie wanneer dit is nie, wil ek sê, dit is een goeie onzekerheid, want dit help my, want as ek een datum gehad, het is allemaal gesê, ja man, down het, dan kan ek my leven ons hier in die einde net regmaak, en ek kan hier tot bekering kom, en nie my saak met die Here regmaak, en dan sal ek door sy genade gered word. Maar dit werk nie so in die leven nie, want ons allemaal leven in een onzekerheid oor die dag van môre. En ek wil die volgende vrees opwek nie, maar ek wil die realiteit in jou hart kom inprint volgend, om te sê dat ek en jy weet nie, niemand weet nie, en dit moet ons juis tot ons sinne bring, om te sê, maar ek moet sorg, dat ek gereed is. Wie van julle wil graag gereed wees vir jou laaste dag? Maar niemand van ons wil toch dink aan ons laaste dag nie. Ons hou nie, en dit is reg so, asjeblief, weet jy, jou dag loop in top en dink in jou laaste dag, dan gaan jy, jou gedagtes gaan jou omver gooi, maar dit bly een realiteit. Ek meen, in vandagse tyd, weet mense, die begrafenisondernemers kan nie voorbly, hoe die veelheid sterftes wat plaasvind. En hier is die ding, ons staar die realiteit in die oë van die tydelikheid van die lewe, en dat ek en jy net een kans het. Net een kans. Ons het allemaal net een kans op die lewe ontvang. En in hierdie kans wat ons kry, kerk, moet ons besef of het nou 20 jaar is, 80 jaar is, 100 jaar is, dit is een kans. En dit is een kans wat jy het om jou voor te brei op die ewigheid. Want wat jy doen hier op aarde, wat jy doen in hierdie een kans op die lewe, het een effect op jou ewigheid. En daar is die realiteit, kerk, waar volgens ons moet lewe en ons lewe moet inrig. En ons is nie besig met speelikies nie, ons is besig met die realiteit in die lewe, dat ons is besig om ons voor te brei, en ons lewe so te lewe, om gereed te wees, om eendag in te gaan in sy heerlikheid in, vir ewig en vir altyd, gaan ons saam met hom wees, of nie saam met hom wees, daar is net twee destinaties, eternity is reality, hallo, daar is die ewigheid, wie van julle glo daar is die ewigheid, die dood is nie die einde nie,
Dit voel soos vir party mense soos die einde, maar dit is nie die einde nie, dit is maar eintlik net die lamp wat uitgedoof word, want die ware dag het aangebreek. So die werklike lewe wat 'n ewige lewe is, breek aan na die dood. Maar die realiteit is, van die dag van geboorte tot die dag wat jy sterwe, het 'n effek op daardie ewigheid. En die woord kom leer ons dit, en is 'n realiteit waarna ons moet kyk om te sê, maar eendag gaan alles vergaan, want eendag kom hy terug. Jesus kom terug eendag. En hy kom om ons te kom haal. En nie allemaal gaan na dieselfde destinatie toe nie. Ek hoor daar is mense wat nou al begin leer om te sê, maar daar is nie so soos hel nie. Ek weet nie wat se Bybel lees hulle nie. Maar as jy na Jesus se prediking luister, waarskynlik die mense kort om te sê, maar daar is realiteit, daar is hel. En daar is hemel, en daar is een weg, wat ons op wandel in hierdie tydelike lewe, daar is twee weë, een is een breë weg, een is een nou weg, jy moet kies waarop jy wandel, niemand gaan jou forceer nie, die breë weg is natuurlijk die makkelike weg, so jy kan kies om te sê, gaan die makkelike route, maar die einddestinatie van daardie makkelike breë weg, is nie een goeie destinatie nie, wat Jesus onself kom leer. Maar die einddestinatie van die nou weg, wat moeiliker is, is die ewigheid, en sy eerlikheid. En ek wil gaan na Matteus, hoofstuk 25, nou Matteus 25 is een gedeelte wat Jesus die laaste, en die Bybel van die oude 53 vertaling, sy opskrifte oor Matteus 25 is die profetiese aksie, of die laaste profetiese lering, as jy na jou, Matteus 25 toe gaan, gaan jy sê vanaf vers 1, eindelijk vers Matteus 24 beginne al, maar die profetiese rede, nou profetiese rede, die woord profeties beteken to prophesy is to speak inspired words, en om die toekomst te wys. Want wanneer profeet spreek een gewoonlik dinge wat in die toekomst gaan gebeur. Hulle sien al reeds, een profeet is iemand wat al reeds vooruit sien, geïnspireerd het die Heilige Gees, en hulle wys die toekomst. Hulle maak die toekomst bekend, dis wat een profetiese gawe is, en dis wat een profetiese aksie, een lering is. En Jesus bezig met die profetiese lering, en dis die laaste lering wat hy gegee het, voordat hy gevangen geneem is. Al wat daarna gebeur het, was nog nie nagmaal, wat hy saam met sy disciples gehad het, en daarna weet ons, was hy verraai gewees, en hy was gekruisig gewees, en hier kom hy en hy leer sy disciples oor die toekomst. Wat, hoe lyk die toekomst? En hy leer die toekomst met die oog op die koninkryk van die hemele, en dat die mens gereed moet wees. So, in Matteus hoofstuk 24 is die profetiese rede oor die laaste van daar, en wat die tekens in die hemel gaan wees, en al die tekens wat hy daar gaan gee, en ons weet ook, hy leer daar so Matteus 24, en is een goeie hoofstuk om te gaan lees, maar is een hoofstuk wat jou bykie tot jou sinne ruk, om te sê, hey, daar kom laaste van daar. En hy praat onder andere van die laaste van daar, gaan daar pestsiektes wees. En daar gaan verwoesting wees, en al die dinge gaan daar wees. Maar, In hoofstuk 25 kom leer hy ons wat het is om gereed te wees vir daardie dag. Ek hoop jy wil volgend hoor wat het is om gereed te wees. Want God soek 'n aktiewe kerk. Geloof sonder aksie beteken niks nie. Geloof sonder doen beteken niks nie. En ek lees nêrens in Matteus 25 dat die Here sê as ek terugkom gaan ek jou in die kerk vind nie. Maar sê nie, jy moet in die kerk toekom nie, want die kerk het jy nodig, want die kerk moet jou toerus vir jou dienswerk. Jy sê, nergens leer hy, as ek terugkom, gaan ek jou in gebed vind nie. Ja, ons het gebed nodig, want gebed bekrachtig jou en vir ander sake, verseker met ons aan nou bid. Maar hy kom terug vir 'n kerk wat besig is. Was daarom te sê, vreemd, weet, hulle het in sy naam duivels uitgerit, sê, gaan weg van my, want ek ken julle nie, julle het nie die wil van my vader gedoen nie. So daar's 'n aktiewe lewe wat ek en jy moet uitleef as gelowiges. Ons kan nie agteroor gaan sit en wag vir dinge om te gebeur nie. Ons kan nie agteroor gaan sit en ek in my klein hoekie en jy in jou hoekie en ons wag net om hemel toe te gaan dat Jesus nou terugkom nie. Daar moet 'n lewe wees dat ek en jy lewe in gereedheid vir die laaste oomblik, vir die laaste dag, of het hierdie jaar of volgende jaar of 100 jaar van nou af gaan wees, daar moet 'n gereedheid wees van ons lewe. So hy begin eerstens Matteus 25 met die, en hier's drie gelykenisse wat hy vertel. Die eerste een is oor die 10 maagde. Nou ek gaan dit net in my eie woorde oor vertel, terwille van tyd kan ek nie al die stories deurlees nie, maar hulle vloei in mekaar en in eerste plek leer ons van 10 maagde. En hoe 10 maagde verwagtend, of opwagting, hulle was die verwagting die wat hulle is maagde, maar hulle het die bruidegom verwag.
Hulle het verwag dat hy terugkom. Nou, en nou hier is die profetiese rede met die oog op die wederkomst van Jesus Christus. Matteus 25 is in die context geskryf wat Jesus skryf om te sê, wanneer ek terugkom, gaan ek mense besig vind. Kom, ek gaan nie terug na Markus 13 vers 32. Hy sê, op daardie dag en daardie uur weet niemand nie. Ook nie die engel van die hemel die seun van die seun nie, maar net die Vader. Pas op, vers 33. As jy pas op, waak en bid, want jylle weet nie wanneer die tyd daar is nie. En dan vers 37 sê hy, en wat ek vir julle sê, sê ek vir allemaal, waak. So dis wat die Here vanoggend vir ons opkom sê, kerk. Waak. En ons het baie keer die skrif, wat ons aanhaal om te sê, waak en bid. Dis precies, kry jou lewe in orde, dis hoe jy waak. Lewe in die wil van die Here, dis wie waak. So nou kom vertel hy ons, Matteus 25, en hy begin eerst met die 5, of die 10 maagde, 5 wat wys is, 5 wat nie wys was nie, 5 wat extra olie saamgevat het, om te sê, maar ons wil gereed wees wanneer die bruidegom kom. En toe hy aankom, eventueel, nadat hulle gewag het in die middel van die nacht, het hy aangekom toe hulle dit nie verwag het nie, en keer op keer sê die woorde dat hy kom wanneer ons het nie verwag nie. Op daardie oomblik wat niemand dit verwag nie, maar dan moet ons nog steeds in gereedheid wees, moet ons genoeg olie in ons lampe hê, en daardie olie in ons lampe praat niks anders as die teenwoordigheid van die Heilige Gees nie. Want jy sien in die Ou Testament oral waar jy lees van mense wat manne gesalf was, was die teenwoordigheid van die Heilige Gees tastbaar op hulle lewe gewees. En ek en jy kan nie lewe in hierdie wêreld gereed wees, in 'n uitdagende wêreld waar ons leef, kan ek en jy nie gereed wees sonder die olie van die Heilige Gees in ons lewe nie. En ons moet vol wees van die olie van die Heilige Gees, want hy is die een wat ons bekragtig, hy is die een wat ons die krag gee om getuies te wees, hy is die een wat ons die vermoë gee om in gereedheid te bly lewe elke dag van ons lewe, want ons weet nie wanneer daardie dag is nie. Vers 25, of hoofstuk 25 vers 10, hy sê, onderwyl hulle gaan om te koop, so hierdie 5 wat nie genoeg olie saamgebring het nie, en hier is die ding mense, is dat jy moet so vol wees van die Heilige Gees, en jy moet so vol wees van die teenwoordigheid van die Here, en hoe maak jy vol van die teenwoordigheid van die Here? Jy spandeer tyd met hom, jy spandeer tyd in die woord, want dis hoe jy vol maak en vol hou, ons moet fonteine wees wat oorloop, so strome van lewende water wat uit ons binneste vloei, wat ook spreek van die Heilige Gees, en ons moet vol bly, want hier het hulle agtergekom, ons het dalk nie genoeg nie, en hulle gaan om te gaan koop, en onderwyl hulle weg was, en hulle was besig met ander dinge, as waarmee hulle moes besig wees, om die bruidegom te ontvang, toe mis hulle die bruidegom, en hulle mis die bruilof. En ons weet, Openbaring sê ook vir ons, hy is die bruidegom wat terugkom vir sy bruid. En hy kom vir 'n bruid wat sonder vlek of rimpel is. 'N bruid wat voorbereid is. Wie van julle sal 'n bruid, manne sal 'n bruid getroud, of as jou vrou aangekom het en haar rok is geskeur en vuil en sy is vuil en sy haar is die mekaar, sal jy so 'n bruid getrou het? Vol merke en vol dorings en goed. Nee, jy soek 'n skoon, suiwer bruid. En Jesus kom terug vir 'n skoon en suiwer bruid. Wat voorbereid is vir hom, wat gereed is vir hom. Hy sê, terwyl hulle gaan om te koop, het die bruidegom gekom, en die wat gereed was, het saam met hom ingegaan na die bruilof, en die deur is gesluit. Later kom toe die ander maagde ook en sê, meneer, meneer, maak vir ons oop. En antwoord en sê, voorwaar ek sê vir julle, ek ken julle nie. Waak dan, kom daar die woord weer. Waak dan, omdat jy die dag en die uur nie weet waarop die seun van die mens kom nie. Waak dan, wees wakker. Wees op jou hoede, want jy weet nie wanneer daar die uur is nie. En jylle was besig om te gaan olie koop, maar jylle het my nie ontvang nie. Jylle was nie gereed dat ek jylle kon ontvang en jylle my ontvang nie. Die deur word gesluit. Nie van jylle ken die ou liedjie nie. Gereed moet jy wees, die dag is Jesus kom, die deur word gesluit. Jy staan aan die buitenkant. Ek wil nie in die buitenkant wees nie. Wie van julle wil binne in die bruilof, saam met die gaste wees? En dan gaan hy verder aan Matteus 25 en begin die volgende gelykenis vertel. Want is nie toevallig dat Jesus hierdie so na mekaar vertel nie, want hy wil ons eindelijk kom leer, hoe hou ons hierdie lamp vol olie? En hy kom leer ons die volgende gelykenis. En hoe is dis hoe jy jou lamp vol olie hou? Van hierdie Heer wat weggegaan het. En wel hy weggegaan het, het hy sy dienaars gelos met wat syne is. En hy het vir hulle talente gegee. Hy het vir hulle gawes gegee. En elkeen van ons wat hier sit, het sekere gawes en talente van die Here ontvang. En dan weet ons, het hy vir een
een talent gegeen, vir ander het hy twee talente gegeen, die ander het hy vijf talente gegeen. En hoe die man met vijf talente, wat het hy gaan doen? Hy het iets gedoen. Hy het gaan woeker met sy talente. Nou, ons talente lyk nie die selle nie. Elke van ons het verskillende talente. En die vraag is nie, hoe lyk die talente nie? Die vraag is ook nie volgende, hoeveel talente jy ontvang het nie? Die vraag is, is jy besig om iets te doen met daardie talente? Want die een wat vijf ontvang het, het iets gedoen. Hy het gewoeker en hy het meer ontvang. Die een wat twee gehad het, het iets gedoen en hy het weer nog twee ontvang. Maar ons weet die een wat net een ontvang het, het niks gedoen nie. Nou ek wil volgend, denk ek, verseker, al het hy net nog een ontvang, of al het hy iets probeer doen, en het nie gaan begrawe nie, so die Here nog steeds van gesê, well done, jy het probeer. Jy het nie gesit en niks doen nie, jy het nie die talente gaan begrawe nie, want hy sê in vers 20, in Matteus 25 vers 20, hy sê die een wat die vijf talente ontvang het, kom en bring vijf ander talente, en sê, meneer, vijf talente het een my toevertrou, hier het ek vijf ander talente daarby verdien. En sy Heer sê vir hom, mooi so, goeie en getrouwe diensknegt, oor weinig was jy getrouw. Net vijf talente, maar jy was getrouw. En kerk, hier is in gereedheid. Hoe bly ek gereed vir sy wederkomst? Ek is getrouw oor dit wat God in my toevertrou. Ek is getrouw in my werk, ek is getrouw in my vrou, ek is getrouw in my man, ek is getrouw aan die roeping wat God in my leven geplaas het. Ek doen dit in getrouwheid, ek hou aan, ek gee nie op nie. Want iemand wat opgee kan nooit wen nie, en kan nooit die wendpaal behaal nie. Mooi so, goeie getrouwe diensknegt, oor weinig was jy getrouw, oor veel sal ek jou aanstel, gaan in die vreugde van jou Heer. So hier sien ons die resultate, hier sien die maagde wat nie gereed was, die was uitgesluit geweest. Maar hierdie man wat gaan woeker het met sy talente, wat gewerk het, gaan in die vreugde van sy Heeren. Hy sê in vers 22, en een van twee talente ontvang het, kom ook en sê, meneer, twee talente het een my toevertrou, hier het ek twee ander talente daarby verdien, en sy Heer sê vir hom so, mooi so, goeie en getrouwe diensknegt, oor weinig was jy getrouw, oor veel sal ek jou aanstel, gaan in die vreugde van jou Heer. Wat wil Jesus kom sê? Nou ek het gegaan, en hy het gegaan, hy is nie meer hier nie. Ons lewe tydens hierdie gelykenis wat vertel is. Ons lewe in die geleentheid waar hy weggegaan het en ons achtergelos het. Dis waar ons is. En ons wacht vir die Heer om terug te kom. Ons wacht vir die huis hier om terug te kom. En wanneer hy terugkom, gaan hy ons aanspreeklik hou. Hy gaan vir jou vraag. Want hy het hy elkeen aanspreeklik hou. En sê, kom. En elkeen van ons gaan voor Jesus verskyn. Of jy dit nou wil weet of nie wil weet nie. Ons elkeen gaan voor Jesus staan. En hy gaan nie net daar staan en, ach, jy was so oulik, jy het so mooi gesing in die kerk, en jy was so gereeld by die kerk. Nee, hy gaan vir jou vraag, luister, ek het vir jou gawes gegee, ek het vir jou vermoëns gegee, ek het vir jou talent, wat het jy gedoen? Bring nie so, ek wil sien. Hoeveel van dit het jy gaan begrawe? En hoeveel van dit het jy mee gewoeker? Was jy actief in my koninkryk geweest? Was jy besig om te arbeid in my koninkryk? Was jy besig om te woeker met dit wat ek vir jou gegee het? En weet jy wat het gebeur met die ou wat vijf ontvang het, wat nog vijf bygekry het? Hulle die een wat sy talent gaan begrawe het, sommer sy talent vir daar ou bygevoeg, want die wat nie het nie, sal vanaf weggevat word, en die wat het, sal nog meer gegee word. Hoekom? Want God wil jy, ek en jy, moet daar die arbeiders wees, wat vermenigvuldig in sy koninkryk. Want hy wil sien dat sy koninkryk uitbrei. En hulle word aangestel, die wat getrou was. So daar kom een aanstelling kerk, in die ewigheid. Jy nie vir dit weet nie, maar Jesus kom leer ons hier. As jy oor min was jy getrou, oor veel, want onthou wanneer die huisheer kom, dan gaan ons saam met hom en sê, hy is die huisheer wat terugkom. Dis die gelykenis, hy vertel het op die toekomst wat kom, op sy wederkomst. So wanneer jy getrou was oor die geringste op aarde, gaan hy jou aanstel vir ewig, oor soveel meer. Dis die realiteit, dis in haar gereedheid. Dan sê vers 28, neem die talent van hom weg, die een wat die talent weggesteek het. Jy moet van hom weg, en gee dit aan die een wat 10 talente het. Want elkeen wat het sal gegee word, en hy sal oorvloed hee, maar van hom wat nie het nie, van hom sal weggeneem word wat hy ook het, en nie net weggeneem word nie. Hoor wat gebeur met die een wat sy talente begrawe het. En dat wat nie, die woord hier soos getrou het, wat getrou was, faithfulness, hy was faithful op die roeping van die Here oor sy lewe, hy was getrou in dit wat God in hom toevertrou het, en hierdie ou was nie getrou nie, want hy het gaan wegsteek, en begrawe.
Hoor wat doen hy? Hy vat nie net dit van hom weg nie. Hy sê, en werp die nuttelose diensknegt uit in die buitenste duisternis, daar val geween wees en 'n geknars van tande. Ek weet mos, julle ken nie een van die kuipie wat nie tande gehad het nie. En toe hulle die skrif hoor, toe smile hulle lekker. Ons gaan nie op ons tande knars nie. Toe sê die ou pastoor, hy sê die Here sal jou met tande issue. Jy moet kat tande knars. Kijk, en hier is, Jesus praat met ons. Hy sê, jy het ontvang, wat doen jy met wat jy ontvang het? Wat is jy mee bezig? Elkeen van julle wat hier sit, weet jy wat jy jou redding ontvang? Elkeen van ons is gered uit genade, deur geloof in Jesus Christus. Wat doen jy met dit? Dat die mense die hele oogpunt van, maar my geloof is een privaat ding. Wel, ek moet vir jou sê, dan kwalificeer jy as een van die nuttelose diensknegte. Want as jy jou geloof en jou wandel saam met Jesus en jou redding gaan wegsteek in die grond, gaan dan nie resultate wees nie, dit gaan nie vermenigvuldig nie, so jy gaan gereken word as een wat ontrou was en niks te doen het nie. Hy soek mense wat dit wat hulle ontvang het en jy kan volgend hier sit en nie een van ons kan sê ons het nie iets ontvang nie. Elkeen van ons het vermoes en gawes ontvang en ons eerste gawe, die grootste gawe in ons leven en die grootste talent wat ons ontvang het, was die redding van ons siele. Is julle gereed volgend? Het jy Jesus aangeneem? Dit moet jy gaan gee vir die wêreld. Dit moet jy mee gaan woeker om te sê, Here, ek kan dit nie vir myself hou nie, ek kan dit nie begrawe in die grond van my eie lewe nie. Ek moet mense vertel van die grootheid van die Here. Ek moet mense vertel van sy goedheid. Ek moet van wie die wêreld gaan vertel, dis hoe ek woeker met die gawe wat ek gekry het, die gawe van die redding van my siel. En sê, neem het van hom weg en werp hom in die buitenste duisternis. En dan gaan hy oor na die volgende gelykenis. En hy eindig met die gelykenis af. En hy sê, wanneer die Here terugkom, gaan daar iets gebeur. Daar gaan 'n skeiding plaasvind wanneer die Here terugkom. En hoor die skeiding. Hy sê wanneer die seun van die mens Matteus 25 vers 31 en nou dit was eers die maagde, hulle was nie gereed nie. Goed, dan kom hy en hy sê maar hierso's mense wat manne wat talente ontvang het, hulle een het gewoeker, twee het gewoeker, ander het nie gewoeker nie. Twee ontvang meer en twee gaan in sy heerlikheid in en hulle word aangestel oor soveel meer. Een het niks te doen nie en hy maak dit nie. Hy maak nie die ewigheid saam met sy Heer nie. Hy word in die buitenste duisternis gewerp, maar hier kom hy sê en dan gaan ek die nasies voor my versamel. En dan gaan hulle skei, die nasies gaan geskei word. Hy sê, wanneer die seun van die mens in sy heerlikheid kom, en al die heilige engele saam met hom, dan sal hy op sy heerlike troon sit, en voor hom sal al die nasies versamel word, en hy sal hulle van mekaar afskei, soos die herder die skape van die bokke afskei, en hy sal die skape aan sy regterhand, en die bokke aan sy linkerhand sit. So, sien daar die dag, sien daar die oomblik wat Jesus terugkom, daar gaan 'n skeiding plaas, om te sê, julle allemaal aan my linkerkant, julle allemaal aan my regterkant, julle word gereken as bokke, julle word gereken as skape. En hoe reken hy hulle? Hoe het hy vir hulle, asof hy hierdie tag aan hulle ore gaan sit om sê, maar julle is nou die bokke, julle is die skape. En dan sê hy vir die skape, kom saam met my in my heerlikheid en vir die bokke sê, julle mis dit. Net soos daardie man wat sy talente begrawe het, dit mis. Net soos daardie maagde dit gemis het, mis die bokke dit. En hoekom mis hulle dit? En hoekom maak die skape dit? Hy sê in Matteus 25 vers 31, Matteus vers 34, hy sê, dan sal die koning vir die wat aan sy regterhand is, sê, kom julle geseëndes, wie is aan die regterhand? Die skape. Wie is aan die linkerkant? Die bokke. So hy sê aan die ouens aan die regterkant, hy sê, dan sal die koning vir die wat aan sy regterhand sê, kom julle geseëndes my vader, beerf die koninkryk wat vir julle berei is, van die grondlegging van die wêreld af. God het sy koninkryk, sy ewigheid vir my en jou voorberei. Nog voor die grondlegging van hierdie wêreld is daar reeds 'n begin van 'n voorbereiding. Jesus sê, ek gaan om vir julle 'n plek voor te berei. Vir wie? Vir die skape. Nou, ek wil graag 'n skaap wees op daardie dag. Wie van julle wil 'n skaap wees op daardie dag? Want die bokke het dit nie gemaak nie. Die bokke is ook in die buitenste duisternis verwerp. Dit sê, julle gaan nie ingaan in my heerlikheid nie. En hier is die rede, kerk, en ons wil volgend wil ons graag as kerk gereed wees wanneer Jesus terugkom en ons moet in gereedheid lewe. Ons wil nie maagde wees wat sy olie, wat lamp in die val olie is nie. Ons wil nie daardie diensknegt wees wat sy talente gaan begrawe het nie. Ons wil aktief wees en ons wil woeker met ons talente en ons wil deel van daardie skape wees, want die skape het gemaak soos daardie manne dit gemaak het wat gewoeker met hulle talente en die skape het gemaak soos daardie maagde dit gemaak het wat in gereedheid was. En hoe lewe ons in gereedheid deur aktief te wees in die koninkryk van die hemele? En hoe is ek aktief?
Hoe is ek gereed? En hy kom verduidelik dit. Hoekom is hulle skape? Hoekom is hulle gereed? Hy sê, dan sal die koning vir die wat aan sy regterhand sê, kom julle geseëndes van my vader, beërf die koninkryk wat vir julle berei is, van die grondlegging van die wereld, of hy sê, want ek het honger gehad. En julle het my te eten gegee. Ek het dors gehad. En julle het my te drinken gegee. Ek was 'n vreemdeling en julle het my herberg gegee. Ek was naak en julle het my geklee. Ek was siek en julle het my besoek. In die gevangenis was ek en julle het na my gekom. Dis wat hulle kwalificeer as skape. Dis waarom hierdie mense, wat hy daar 'n skeiding plaasgevind het, om te sê, julle is bokke, julle is skape, julle gaan saam met my, julle is die geseëndes, julle gaan saam met my die koninkryk beërwe, hemel is vir julle beskore, julle gaan in sy ewigheid wees. Here, maar wat het ons gedoen? Wel, ek het dors gehad. Ek was honger. Ek was naak. Ek was 'n vreemdeling. Ek was in die tronk. En wat doen julle? Julle het omgegee. Want julle het my iets te drinken gegee. Julle het my iets te eten gegee. Nou kan jy dink, is daar miskien 'n geestelike interpretatie rondom die ding? Nee. Het is so voorreg, saterdagoggend kan ons weer vir oor die 60 mense bokse pak, wat kos gesaai is, waar haar gesin is, wat swaar trek. Peter het gesê, daar is soveel mense wat hulle werk verloor het. En ons as gemeente en 'n gemeenskap en skole wat hier saamwerk om vir mense net kos op die tafel te sit. En ek voel dis nog, ons gee heeltemal te min kos nog. Maar ons kan net gee wat ons het, wat ons ontvang. En ek besef, toe ek hierdie skrifgedeelte lees, is Here, maar dis wat saak maak. Daardie laaste dag, waarmee gaan ek besig wees? Waarmee gaan ons besig wees? Hoe gaan ons besig wees om met ons talente te woeker? Wel, ken jy iemand wat dors het? Geef iets om te drink. Dis die woeker met die talent. Wel, ken jy iemand wat honger het? Ken jy iemand in die gevangenis? Wat vastgevang is? Gaan jy besoek? Ken jy iemand wat siek is? Nou, dit is vir ons een van die grootste frustraties in hierdie tyd, dat ons kan nie hospitaalbesoeke gaan doen nie, want dit is te groot risiko's nie. Hospitale laat jy nie toe nie. Maar kerk, dis die hart wat die Here soek. Dis die kerk waarvoor hy terugkom. Dis 'n kerk wat besig is met die goeie, want hoe oorwin jy die kwaad in jou lewe? Want soveel mense sukkel om te breek met die kwaad. Soveel mense sukkel om vry te kom van die kwaad. Soveel mense sukkel om die bose te oorwin. Daar is 'n baie makliker resep. Raak besig met die goeie, want jy oorwin die kwaad met die goeie. En solank as wat jy besig is om die koninkryk van God te soek, hoe soek jy die koninkryk van God? Op hierdie manier, die wat dors het, gaan wees goed vir hulle. Die wat honger is, gaan wees goed vir hulle. Dis wat gaan saak maak. Dis wat my en jou gaan onderskei tussen 'n bok en 'n skaap. En ek wil baie graag 'n skaap wees en sê, Here, maar gee ons die geleentheid, of, wel die geleenthede is daar, maar wys ons, gee ons die moed en gee ons die vermoë om uit te reik na waar ons moet uitreik, want dis wat gaan bepaal of ons hemel gaan maak of nie hemel gaan maak nie. Dis wat bepaal of ons in gereedheid lewe vir daardie laaste dag, amen. Dis nie eers so ingewikkeld nie. Hy sê nie daar maar almal wat die woord uit hulle kop uit geken het nie. Moet ons die Bybel ken? Ja, verseker, lees jou Bybel. Is goed om jou Bybel te ken. Want jou Bybel kom leer jou hoe om in gereedheid lewe. Die Bybel rus jou toe om in gereedheid te lewe. Maar hy sê nie dis die wat vir ure kon bid en die wat die woord uit hulle kop uit geken het nie, of die wat soveel, of die predikante, of die pastore, of die dominees, of die apostels, of die profete, dis julle wat die bokke of die skape gaan wees. Nee, dis vir die wat besig was met dit wat Jesus mee besig was toe hy op aarde was. Hy het vir die dorses hulle dors geles. Hy het vir die hongers as kos gegee. Hy die gevangenis gaan besoek, hy het nie mense weggejaag en weggewys nie. Is ons besig met wat ons mee besig is, kerk? En ek wil volgende jou kom uitnooi, dat ons sal afslaan op die woord van die Here. Want vers 20-40 sê hy sê die koning se antwoord en vir hulle sê, voorwaar ek sê vir julle, want hulle het van gevra, Here, maar wanneer het ons hierdie dinge gedoen? Hy sê, maar julle het my dit gee. Maar Here, maar ons, u was nie hier nie, hoe het ons dit gedoen? Hoe kan ons dit vir u gedoen het?
En hoor wat antwoord, hy sê, die koning sal antwoord en vir hulle sê, vir waar ek sê vir julle, vir sover julle het gedoen het aan een van die geringstes van hierdie broeders van my, het julle dit aan my gedoen. Maak jy saak hoe gering die persoon is nie. Jy sien, ons moet kyk na die huisgenote van God. Ons moet na mekaar omsien. Ons moet bezig wees om die goeie te doen. Want dis hoe ons uit die kwaad uitbly. En dis hoe ons in gereedheid bly lewe. Want die bokke, vers 41, hy sê, dan sal hy ook vir die in sy linkerhand sê, gaan weg van my. Julle vervloekt is in die ewige vuur wat berei is vir die duivel en sy engele. Die ewige vuur is voorberei. God het hom voorberei. Vir die duivel en sy engele. En vir die bokke, wat nie die wil van die Vader gedoen het. Wat nie in gereedheid geleef het. Kerk, hier is die Heerese woorde self. Dis sy profetiese rede vir die laaste van daar wanneer hy terugkom. Om ons te kom waarsku, sy disciples te waarsku, om te sê, wanneer ek gaan terugkom, gaan ek die soek wat olie in hulle lamp het. Gaan ek die soek wat sy talente nie begrawe is nie. Gaan ek die soek wat besig is. Wat ek wil hele moet doen. Besig met die dors is en die honger is. Besig met die naaktes, besig om die herberg te gee wat vreemdeling is, en die siekes te besoek. Matteus 24 vers 12, en omdat die ongeregtigheid vermeerder word, sal die liefde van die meeste verkoel. Dis 'n waarskuwing. Kerk, hierdie wêreld is boos, vol ongeregtigheid. En dis nie net in ons land Suid-Afrika, waar het korrup is nie. Die hele wêreld is vol korrupsie. Die hele wêreld is boos, en ons lewe in daardie dae is ongetwyfeld of ons in die laaste dae is. Ons leef in die laaste van dae. En daarom kan ek nie volgend anders as om hierdie waarskuwende boodskap vir jou oor te dra nie. Moenie jou fokus verloor nie. Moenie God se plan mis nie. Wees gereed vir daardie dag, want daardie dag gaan aanbreek. En kom ons lewe in heiligmaking. Om die wil van God te doen. Hy sê, om die geregtigheid vermeerder, sal die liefde van die meeste verkoel. Maar, wie volhard tot die einde toe, hy sal gered word. Kom, ons verloor nie moed in hierdie tyd nie. Want dis precies wat hierdie siekte wil doen. Dit wil mense se moed kom steel. Dit wil mense se motivering kom steel. Kerk, maar ek en jy as gelowiges maak staat op die krag en die inspraak van die Heilige Gees om te sê, Here, ons gaan nie toelaat dat ons vuur geblus word tot in ons binnestes nie, maar ons gaan toelaat dat die Heilige Gees ons drijfkrag wees elke dag van ons lewe, en ons gaan nie opgee nie. Ons gaan volhard tot die einde toe weens die krag van die Heilige Gees wat deel is van ons lewe, sodat ons in gereedheid kan lewe. Hy sê, want hierdie evangelie van die koninkryk sal verkondig word in die hele wêreld tot 'n getuienis vir al die nasies, en dan sal die einde kom. Is ons besig met die evangelie te verkondig? Is ons besig met die werk waarmee ons besig moet wees? Hoe verkondig jy ek die evangelie? Moenie na iemand toe wat dors gaan net met 'n skrifie nie. Moenie na iemand toe gaan wat honger is net met 'n versie nie. Moenie na iemand toe gaan wat naak is net met 'n loflied nie. Gaan die geel iets om te drink, en die goedheid van die Here lei hulle tot bekering. Gaan met daardie brood in jou hand en sê, Here, voorsien. Gaan besoek daardie ou wat eensaam is, daar in die gevangenis. Mense wat daar vasgevang is in iets in hulle lewe. Gaan besoek daardie sieke in wysheid. Want jy sien, dis wat saak maak. Dis die woord van die Here. En volhard tot die einde toe, want die wat volhard in wat? Volhard in die werk wat die Here verwag van ons om te doen. Hulle sal gered word. En soos ons die evangelie verkondig, is sy koms naby. Vanoggend wil ons oor op Jesus hou, Hebreërs 12 vers 1. Daarom, terwyl ons dan so groot wolk van getuienis rondom ons, laat ons elke las aflê en die sonde wat ons so maklik omring, en met volharding die wedloop loop wat voor ons lê. Hou aan, hou uit. Moenie opgee nie. Moenie hoop verloor nie. Lewe in die hoop en die fokus op die plan van die Here. Want ons allemaal wil het maak. Amen. Ons allemaal wil skape wees, wat saam met hom in sy heerlikheid en sy vreugde ingaan. En dan sê hy met die oog gevestig op Jesus. Hoe behou ons die geloof
ons hou ons oop Jesus. Hoe volhard ons hou ons oop Jesus. Want hy is die leidsman en volleinder van ons geloof, wat die vreugde wat van hom voorgehou is, die kruis verdra, die skande verag het, en aan die rechterkant van die troon van God gaan sit het. Jesus is op die troon. En ons hou ons oop om. Amen. En ons doen wat ons moet doen. En ons maak een verskil in die wereld om ons. Gaan wys die goedheid van die Here. Wys hulle wie Jesus is. En dis wat ons doen. As skape van sy weide. En ons gaan vanoggend net onszelf herinner aan wat Jesus vir ons gedoen het. Toe hy sy lewe gegee het. En mag dit vir ons een motivering wees om ons lewe neer te lê. Want jy sien, solank as wat jy jou eie lewe wil red, sal jy dit verloor. Maar as jy jou lewe verloor om te sê, Here, dit gaan nie meer oor my nie. Maar dit gaan oor die wereld om my wat gered moet word. Dan leef ek in die wil van Here. Dan leef ek in gereedheid. En Jesus het aarde toe gekom en hy het nie net op homself gefokus en sy wil gedoen nie, maar die wil van die Vader gedoen. Ter wille van my en jou het hy sy lewe gegee. En ek wil vraag dat jy sal opstaan, vir jou kelkie kry, miskien as 'n gesin saam kan jy 'n broodjie vat en hom saambreek. Ons het saam gebruik volgens ons wag vir mekaar. Paulus is voorskriftelik gewees in die gemeente hoe dit gedoen moet word en hy sê ons wag vir mekaar. Ons gebruik dit volgens omdat ons honger is en ons gebruik dit volgens om ons te herinner aan sy liggaam wat gebreek is. Wat hy gegee het. Die brood van die lewe, dat hy vir ons kom gee, sodat ons nie honger sal wees nie. Hy het sy bloed gegee, sodat ons nie meer dors sal wees nie, maar dat ons vervulde mense sal wees deur sy gebroken liggaam en sy gestorte bloed. Ek lees in 1 Korintiërs 11, 23, want ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het. Dat die Here Jesus in die nag waarin hy verraai is brood geneem het en nadat hy dit gedank het, het hy dit gebreek en gesê, neem eet, het is my liggaam wat vir julle gebreek word, doen dit tot my gedagtenis. Ons dink nie net aan wat Jesus vir ons gedoen het nie, maar ons dink ook aan dit wat ons vanoggend hoor, hy kom weer. Ons te kom haal. Kom ons sluit ons oor. Vader, dankie vir u Seun Jesus Christus, wat u gestuur het as die brood van die lewe, wat sy lewe vir ons neergelê het en sy liggaam gebreek het, sodat ons deel kan hê aan sy liggaam en ons heel mense kan wees. En ons doen dit, Here Jesus, tot nagedagtenis aan dit wat u vir ons gedoen het, toe u in die kruis namens ons gesterf het. Maar ook, Here, ons dink aan die wederkoms. Help ons om in gereedheid te bly lewe. Versterk ons volgend deur hierdie brood, die symboliek van die liggaam, versterk ons liggame, sodat ons kan wandel in die wil, Vader. Ek bid het in Jesus Christus se naam. Amen, kom ons gebruik dit saam. Net so ook die beker na die ete, met die woorde, hierdie beker, is die Nuwe Testament in my bloed. Doen dit so dikwels as julle daaruit drink, tot my gedagtenis. Daar is 'n nuwe verhouding tussen jou en God, tussen ons en God, weens die bloed wat gevloei het, die bloed van versoening, sodat ons in direkte verhouding met hom kan staan, en hom kan ken en sy wil kan ken, sodat ons sy wil kan uitleef. Mag jy vanoggend net opnuut sy genade beleef, want sy bloed het gevloei tot vergifnis van ons sondes. Kom ons dankie Vader daarvoor. Vader, dankie vir die bloed van die lam. Perfekte lam wat vir ons geslag is, sodat ons sondes vergewe kan word en weggeneem kan word. En ons, Here, wil vanoggend net opnuut u genade, Here, wil ons vier. En ons wil vir u dankie sê dat u genade vir ons genoeg is. Mag u ons kom reinig en opnuut kom heilig deur hierdie Here druiwesap wat ons gebruik as 'n simboliek van die bloed van Jesus Christus. Ons doen dit tot u gedagtenis, Here. En ons eer u voor in Jesus naam. Amen. Kom ons gebruik dit saam. Ek wil vraag dat jy kelkie net by jou huis kan net inhandig as ons uitstap, anders is nou nie rye waar hulle kan opneem nie. Maar ons sal die bakke buite sit, so hulle net die kelkies daarna kan ingooi. Kerk, kom ons gelewe in gereedheid. Ek het vanoggend die boodskap afgelewer wat die Heilige Gees op my hart gesit het. Dis nie een woord wat dalk miskien jou vanoggend gaan laat goed laat voel nie, maar is een woord wat jou kom uitdaag en ons elkeen uitdaag. Want Jesus kom weer en ons wil gereed wees. Amen. Leef
naar die gereedheid. Kom ek sien jou. Vader, dankie dat ek elkeen kan sien. Ek sien hulle met de bewustheid van die teenwoordigheid en fellowship met die geest, dat hulle daardoor sal lewe, Here. Ek bid, Here, dat hulle sal lei in gereedheid, Here, so dat ons u wil kan doen, om gereed te wees vir daardie dag, wat u kom om ons te kom haal. Here, ek sien elkeen, Here, met die hand van bewaring, dat hulle sal behoed van enige, Here, siekte of virus wat aan hulle pad langs kom, Here, dat het nie hulle lewens sal affekteer nie, Vader, maar dat hulle onder die hand van beskerming sal beweeg, oor ons wil hulle gaan. Ons eer en ons loof vir u liefde en die genade, in Jesus Christus se naam. Amen en amen. Mag julle wonderlike Sondag verder hê. Ons hoop ons sien julle Woensdag aand het ons diens. Ons het nie vakantie hier by die kerk nie. Ons het diens Woensdag aand, so ons hoop ons sien julle Woensdag aand. Thank you.